Môre. Vandag is Dinsdag 22 April en ons gaan aan met die saligsprekings. Ek lees vanoggend Matteus 4. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. En weet jy, Jesus sê nie vermy die pyn nie. Hy sê nie bly altyd positief nie. Hy sê jy is salig as jy treur. Hy weet daar's tye wat jy nie weet hoe om aan te gaan nie, tye van verlies, van seer, van rou of van hartbreek. Tye wat jou gebede niks meer as trane is nie. En dis presies daar waar hy sê, ek is met jou. Nie net om dit reg te maak nie, maar om jou te dra. En laat my dink aan Jakobus, seun van Zebedeus, 'n ywerige disipel, 'n dapper man, maar ook die eerste disipel wat sy lewe vir Jesus gegee het. Hy het geweet wat dit beteken om te ly, maar hy het ook geweet, troos wag. En jy? As jy vandag in rou, dra jy pyn wat jy dalk lankal probeer begrawe het, dan sê Jesus vir jou vandag, ek sien jou, ek sal jou vertroos. Jy hoef nie sterk vir hom te wees nie. Dis nie jou glimlag wat jou seën bring nie, dis jou afhanklikheid. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek bring my rou en my pyn na U. Troos my, wees naby aan my. Ek weet, U huil saam met my en U sal my genees. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jou trane is nie 'n teken van swakheid nie. Dis 'n uitnodiging van God se teenwoordigheid. Jy is geseën, nie ten spyte van jou hartseer nie, maar daarin. En onthou, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet.